daar in die kansel 6:07 AM die program se naam Lewensvreugde. Elke sonoggend om 9:30 professor Pieter wat dan uitsaai nasionaal is in Kaapse kansel hoor en jy kan dan daar in die herhaling is daar dan middag 2:00 in die oggend hier in die diens is kan jy dit dan ook daar ontvang. En dan Jubilus Park, die Jubilus Tabernakel sessie vanavond, is ons studio 9:39, krachtige boodskap wat weer oor die liggaam of die boodskap vanavond sal uitgaan. Skakel gerus in, sessie vanavond, en ons ondersteun die prediker wat vanavond ons krachtige woord kan bring. En dan maandag tot donderdag aan, ook op Oostrand Stereo, met complimente van Jubilus Tabernakel, 8:00 tot 10:00, elke gospel show, elke maandag, dinsdag, woensdag en donderdag aan, dat die ook moet inskakel en fantastische onderwerpe, krachtige deuringe, dat die daar sal ontvang, so skakel gerus in. Gesing, Jesus will be there. As jy nou werkelijk glo dat Jesus vanmôre hier is, en jy werkelijk oortuig is van hierdie feit, dat Jesus in ons midde is, en jy dit bo alle twyfel besef, dat Jesus Christus vanmôre in hierdie tabernakel is, wil ek nou hê, moet jy om prijs en loof soos nog nooit van tevore nie. Jy is goed! Jy is goed! Jy is goed! Halleluja! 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 Kom op! Let us give Jesus the praise, the glory, and the honor in this covenant of this morning. Mag jy sit plek hier en prijs die Here se naam. Amen. Die Here is altyd welkom by ons. Altyd welkom. Ons is so bevoorreg om die waarheid te ken. Om die waarheid te aanbid, die waarheid te prijs, die waarheid te loof. Jesus Christus. Weer as mense in die wêreld wat nog eers van die waarheid gehoor het. Ons is so bevoorreg en ons moet vashou aan daardie waarheid. Enige besoekers hier vanoggend. Enige nuwe besoekers wat ons kom kuier het. Ah, so agter in die regte gaan daar sit dan die vriendie van hier vir daai baie dankie. Okay. Baie welkom aan ons besoekers. Vir ons werk het die eer om julle te ontvang vanoggend. Want die Here is in God het bedoel vandag om julle te bereik en julle sal weet hoe dit vandag hier is wanneer julle by daai deur uitstap. Amen. Want ons Heere het altyd vir groter doel, tot sy eer, tot sy vrede. Kom ons verwelkom. Ons vraag en ons bid nie sal die mis op baie volvraag op te neem, 2 Korintiërs 9 vanaf vers 5. Is dit nie heerlik om u te lees volgend? Fantasties, fenomenaal. Ons het daar bevestig, die Heere is hier, ons kan sy teenwoordigheid aanvoel, ons kan dit ervaar, en ons gaan dit vandag beleef. 2 Korintiërs 9 vanaf vers 5. Ek het dus met saaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring. Sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai en wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen die gees soos om met sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang, want God het in my moeder gegewe lief. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk.
Soos geskrywe is, hy uitgestreek. Hy het aan die armes gegee. Sy geregtigheid lei tot die ewigheid. En mag hy wat saad verskaf van die saaier, ook brood verskaf om te eet, en julle saad vermeerder, en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem, sodat julle alles ryk kan word tot alle weldadigheid, wat danksegging aan God deur ons bewerk. Kom ons staan en bid ons saam. Welkom, Heer Jesus, in ons midde, my God. Heer, ons gee aan U die eer en die lof vanoggend. Mag hierdie gemeente, my God, in ons binneste nou stil word. Mag ons weet dat die Skepper God van hemel en aarde is hier. U is met ons, U is in ons midde. Wat twee of drie in U naam vergader, daar het U gesê, sal U wees. En ons staan op U woord, my God, en ons weet, Here. Daar is 'n salwing, Here, want ons weet waar God is, is sy heerlikheid beskikbaar. En ons prys U daarvoor en dankie dat ons vanoggend in hierdie heerlikheid maar een mag kom. As kinders van God, wat die mag ontvang het om kinders van God genoem te word. Here, ons wat gewas is in U bloed, gereinig, geheilig deur U bloed, aan U gee ons die eer en die lof. En mag ons vanoggend uit ons hart uit, uit ons gedagtes uit, met ons hele wese U vanoggend prys, U loof, Here, U naam verheerlik, U groot maak, want daar is geen God soos U nie. En dankie dat ons die waarheid mag aanbid. Hierdie diens behoort aan U. Mag U al die eer en die lof en die roem ontvang. Jesus Christus, hy die gekruisigde, en ons dankie vir Golgotha. Ons dankie vir die bloed. Ons dankie vir 'n nuwe lewe in U, o Here, ons het Here. Dankie vir U Gees wat nou beskikbaar is. Dankie vir die Gees wat met ons is. Dankie vir die Gees wat ons lei, my God. En mag die Gees van die Here, Here, vanoggend in elke hart kom inspreek soos nog nooit tevore in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Jy gereed om die Here te prys vanmôre? Is jy opgewonde oor Jesus vanmôre? Halleluja. Daar is 'n skrif in die Bybel wat sê as die Gees van hom wat Jesus uit die doodheid opgewek het in jou woon. Amen. Voor ek of jy sien, daar's baie mense op hierdie aarde wat dood is. En die rede hoekom hulle dood is, is omdat hulle nie hierdie Gees in hulle het nie. Elke man en vrou wat die Heilige Gees in hulle het, het lewe en oorvloed van lewe. Amen. So kom ons sing hierdie wonderlike liedjie, hierdie versie uit God se woord. Kom ons sing dit met oorgawe vanmôre. As die Gees van hom wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Die Engels sê, if the same spirit that raised Christ Jesus from the dead dwell in you. Ons is Afrikaans, ons sing vanmôre Afrikaans. Sing, sê die stem van die Here vir my, ek moet vir hierdie persoon vanmôre sê, wat terwyl ons hierdie koortjie nou sing, te dink hierdie persoon, ek wonder of ek nou hierdie Gees van hom wat Jesus uit die doodheid opgewek het, of daardie Gees in my woon. En jy sing nie lekker nie, want jy is nie seker daaroor nie. Nou ek hoef nie te toets of die Here met my gepraat het of nie, jy weet met wie ek nou praat. Jy weet precies. Maar ek wil julle vanmorgen hoor wat sê die woord van die Here. Wie van die weet die woord van die Here is die ware? Amen. Voordat ek nou die woord wil lees, vanaand jy wat nou getwyfel het, dalk is julle so 2 of 3. Vanaand jy wat nou getwyfel het, ek wil jy allemaal nou en jy ingesluit en nou hardop achter my aan sê, Jesus Christus is die Here. En God het hom in die doodheid opgewek. Wie van julle almal het dit nou agter by hulle gesê? Sê op jou hand op jou twee. Dan het ek nou vir jou goeie nuus. Jy wat nou twyfel. Ok? Jy twyfel ons. Nee. Ek het vir jou nie twyfel. Ek gaan nou vir jou iets sien lees. Die Bybel sê, daarom, die Apostel Paulus in 1 Korintiërs 12, daarom maak ek julle bekend dat niemand wat hierdie Gees van God spreek, Jesus 'n vervloeking noem nie, en niemand kan sê dat Jesus die Here is, behalwe deur die Heilige Gees. Gewaar die
salvem van die Here vanmôre. Halleluja. Halleluja. So ek wil julle vanmôre hier hê om julle tyd te wees dat dit wat jy vanmôre bely het agter my aan kon jy nie gedoen het as die gees van die Here nie in jou gewoon het. Die dooping met die Heilige Gees is andersaak. Daaroor kan ons nog gesels en daaroor gaan ons nog gesels. Maar ek wil hê jy moet vanmôre verder lekker sing. Die Gees van die Here, Here is in jou as jy kan sê Jesus Christus is die Here. Amen. Voel julle beter? Gaan julle lekkerder sing. Amen. Wie van julle is in mans genoeg om te sê jy het so gedagte gehad voordat ek nou vanmôre gesê het? Daar sit dag in die hand op, daar sit dag en nog aan. So wat die Here vanmôre in ons midde, is hy vanmôre die Here in ons midde, kom ons gee die Here aan liefde. Oh, halleluja! Halleluja! Amen! En broer en sister, ek is so lief vir die Heilige Gees, want ek en hy loop op pad saam. En Jesus is altyd by my. So as hy vir my iets sê, dan hoef ek nie om verskoning te vra nie, dan is dit so. En daarom kan ek ook vanmorgen sê, dis lekker om die Here te dien. Maar dan moet jy hoor hierdie musiek wat uit daai ding gaan uitkom. Ek wil hier in nou hoor. Laat wat kry. Kom ons sing nou lekker. Dis lekker om die Here te dien.
dat ons hande vat reg oor die vergadering, dat ons vir die Here wys, Here, ons bedoel vanmôre wat ons sing. Ons wil een wees met die Here. Ons wil een wees met ons broers en susters. Ons wil een wees met die Heilige Gees. Ons wil een wees. Is dit reg so? Is die versoek aanvaarbaar vanmôre? Kom ons doen dit dan in die naam van die Here. Kom ons sing lekker saam, like us together, Lord.
ons kom dankie sê. Here, want daar die liefde wat U tot ons het, verstaan ons nie. Here, want as 'n menslike regbank my moes oordeel, sou ek hel toe gegaan. Maar omdat die regverdige regter op sy troon sit, het hy my kom red. Deur sy seun Jesus. En Here, vanmôre is ons woorde vlak, maar ons harte wil spreek vanmôre. Ons bemin U. Ons het U lief. U is ons God. U het ons gered. U bloed het gevloei. En vanmôre kom sê ons dankie. Dankie vir hierdie wonderlike Jesus wat sy bloed vrywillig kom gestort het op Golgotha. En vanmôre, Here, weet ek nie om dit in Afrikaans te sê. Ek weet nie hoe om dit in Engels te sê. Selfs nie in Grieks of in Hebreeus of in Latijn. Maar ek wil vra, kyk vanmôre na my hart en hoor vir my hart sê. Kijk vanmorgen, spreek die Heere, voor die grondlegging van hierdie aarde het ek jou uitverkies vir 'n spesifieke doel en vir 'n spesifieke uur, sê die Heere, en die uur het aangebreek my kerk waarde ek jou gaan besoek, soos in die uur van vroeger, sê die Heere, ja, ek het geloof jou besoek met 'n nuwe vuur, met 'n nuwe vlam, sê die Heere, ek het jou besoek met eer en met heerlikheid vanmorgen, sê die Heere, ja, die wêreld sal weer weet dat ek my kerk opgetel het met die uur, en op jou gekroon het met my eer en met my heerlikheid, sê die Heere, ja, ek het jou lief met 'n liefde wat onafskeidbaar is, sê die Heere, en niks en niemand so met my uitruk vanmorgen, jy behoort aan my vanmorgen, sê die Heere, jy is my. En jou gee die begeertes van jou hart, sê die Heere, 'n nuwe salwing sal ek jou gee, ek sê die heerlikheid gee, sê die Heere, ja, want jy is my kroon van my skepping vanmôre, sê die Heere, ja, jy vir wie ek lief het met my hele lewe, spreek die gees van die Heere. Prys die Heere. En ek sien die Heere die persoon ontvang, soos wat die verlore seun ontvang is. En ek sien die Vader die mens herstel. En daar by die voete van die Heere sien ek hoe die mens in sy hart begin dink. Dat wanneer hy bid, hoort die Heere om. En ek sien die mens dink dat wanneer hy na die Vader toe gaan, is hy leeg. En wanneer hy klaar gebid het en hy stap weg, is hy nog steeds leeg. En ek sien hoe die mens dink, en wonder of het nog die moeite werd is om te bid. En want vanmôre sê die Heere, staan jy hier, en jy bly leeg.
Die Here sê jy kom na hom toe en jy bid. En dan staan jy op en jy loop uit en jy weet nie of God jou gehoor het nie. En jy sê vanmorgen sukkel jy om ywer in jou hart te kry om te bid. Jy sukkel om die woord te vat en te gaan lees. Alhoewel jy weet hy vir jou wag, sukkel jy vanmorgen. En dan aanvaar ek aanvaar die dood uit vanoggend. En die Here sê jy wat hier staan wat dood is, ek is die gewer van lewe. Vanmorgen sal ek jou aandoen met krag. En jy sal weet dat ek jou God is, ja, spreek die Here. En jy wat bid en jy weet of ek jou hoor nie, ek is die Here God van die hemel en die aarde. Ek het jou afgesonder, jy behoort aan my, ek het jou geroep dat jy my teenwoordigheid kan bly, ja, spreek die Here. Jy wat vanmorgen hier staan en jy weet of dit die moeite werd is om by die kerk te kom, kyk, spreek die Here. Ek het jou wel raak gesien en vanmorgen sal ek jou aandoen met krag en jy sal weet dat ek jou God is, spreek die Gees van die Here. Kom ons prys die Here vanmorgen, dat ek vir sy God is. Dat vir sy liefde, vir sy God, in die naam van Jesus. Halleluja. Ek gaan julle vra om julle sitplekke te neem, maar moenie julle sitplekke neem. Terwyl ons so sit, terwyl ons vanmorgen op die prediker wag vir die oggend en hy voor hom toe kom, wil ek jy ons moet in die liedjie weer saam sing, die Romans like this, I lift up my voice and I sing out this song, a love song to Jesus. Kom ons sing ek eentje terwyl ons so sit en wag op die wonderwerke van die Here. Net terwyl ons so sit, kom ons sing lekker saam. En daar waar jy sit, wat ek wil ek hier jy moet weet, hy is nie weg. Hy is nog steeds nie. Hy is nog steeds in ons midde. Kom ons bly stil, kom ons focus, en kom ons gee die Gees van die Here kans om vanoggend met ons te praat. Ek gaan so ter inleiding vir ons boodskap vanoggend net so 'n paar statistieke gaan met ons deel. En net voor ek vergeet dat
Vanoggend lê ek op my aangesig voor die Here. Ek sê Here, nie met die woord gegee, maar ek het nie uitnodig. En ek hoor niks nie, maar stil waar ek is. En die gedagte kom by my op dat die uitnodiging sal kom in die profetiese woord. En ek dank die Here vir sy getrouheid vanoggend. Want so sal dit dan wees. En Here sal nou sien hoe kom. Prys die Here. So ek gaan net so paar statistieke met jou deel net in tyding. In die Times Life artikel geplaas die 15 Februarie 2017 hoor waar by raming geskat in Suid-Afrika dat Suid-Afrikaners meer geld in sekuriteit spandeer as aan die hele SAPS, die Suid-Afrikaanse polisie dien, se begroting. In Februarie was die SAPS se begroting ongeveer 30 biljoen rand gewees. Ons, die gemeenskappe, het 45 biljoen rand spandeer om ons eie sekuriteit. So met ander woorde, een fenomenale 75 biljoen rand wat gespandeer word in hierdie land, sodat jy en ek kan veilig voel. Sodat ons ons besittings kan bewaak en kan bewaar in ons families. Gedurende September, so paar maande terug, publiseer die Weekend August dat inwoners van Suid-Afrika nou ongeveer so plus minus 160 biljoen spandeer aan sekuriteit. Bietjie langer as 'n jaar later. So met ander woorde, as ek kyk na 2017 na 2018, lyk het my na 'n 53% opwaartse groei, wat ons geld uithaal om sekuriteit te bekom, sodat ons onsself kan bewaak, kan bewaar en beveilig. Die slegte nuus is dat daar nie 'n kans van 'n afwaartse kurwe is. Ons sien dalk nie 'n verbetering in hierdie statistiek nie. En as ons dan op 'n beraamde uitgawe van 'n 53% groei moet kyk, dan beteken dat dit teen volgende jaar in 2019 ons gaan staan op 245 biljoen rand wat spandeer sal word aan sekuriteit om onsself te beveilig. Die hartseer van alles is dat ons moet alles saam met ons tyd, ons moeite en ons bekommernisse spandeer op alles wat tydelike waarde het. Tydelike waarde. Maar dit wat ewigheidswaarde dra, spandeer ons nie naaste by soveel geld, soveel tyd en energie op nie. Ek sê ook nie dat ons nie na ons sekuriteit moet omsien, die nie is belangrik. Maar daar is iets baie belangriker wat ons in Suid-Afrika agterweer gelaat het, wat ons van vergeet het. Die Bybel leer my dat daar is iets wat ek meer moet bewaak as alles wat bewaak moet word. Gaan het weer sê. Bybel leer my dat daar is iets wat meer bewaak moet word as alles wat bewaak word. Daar is iets baie meer kostbaarder as goud en silwer van hierdie wêreld, van hierdie lewe. Iets met ewigheidswaarde. En is so kostbaar vir God dat hy het sy woord opgeteken het. Is so kostbaar vir hom dat hy daardie wysheid met jou en my wil kom deel het. En hy teken dit op in sy woord. Ek gaan vra dat ons saam sal lees ons skriflesing van vanoggend uit Spreuke 4 uit. Nou Spreuke 4, as jy nou kyk na die opskrif terwyl jy so toe blaai en jy luister, Spreuke 4 sê verkry wysheid en vermy goddeloosheid. Verkry wysheid en vermy goddeloosheid. En julle is welkom om Spreuke 4 te gaan weer lees na die diens. Pragtig hoe die Here vir ons soveel wysheid gee. Wie van julle wil 'n gelukkige lewe hê? Wie van julle wil 'n lewe van oorwinning hê? Gaan lees Spreuke 4. Gaan kyk wat sê die Here. Hoe moet jy wandel? Hoe moet jy lewe? Wat moet jy doen? Kom ons lees saam Spreuke 4 vanaf vers 20. Dankie Here vir die teenwoordigheid. Dankie Here. My seun, luister na wat ek sê. My dogter, luister na wat ek sê. Neig jou oor tot my woorde. Laat hulle nie wyk uit jou oor nie. Bewaar hulle binne in jou hart. Want hulle is die lewe vir die wat hulle vind en 'n genesing vir hulle hele liggaam. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Verwyder van jou die valsheid van mond en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe.
Laat jou oë reg uitkyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. Wyk nie regs of links af nie. Hou jou voet ferm van boosheid. Ons teksvers vanoggend Spreuke 4 vers 23. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaard moet word. Want daar is die oorspronge van die lewe. Nou ons tema gee ek vanoggend vir jou net soos God maak jy soos die Here dit vir my gegee het. Gaan nie links nie, gaan nie byvoeg nie, ek gaan niks verder sê. Bewaak jou hart. Ter voorbereiding vir vandag se boodskap, het die Here my die genade gegee om Woensdag aand in my bokamer op 'n aangesig voor hom te gaan lê en te vra vir vanoggend se woord. Want ons lewe in 'n tyd waar 'n prediker nie meer op 'n kansel kan staan en jou eie woord kom bedien. Ons moet kom preek wat God ons gee om te preek. Halleluja. Dit wat die Here in ons hart lê en kom gespreek word. Want dis wat die mens gaan terugkeer na hom toe. En dit was een van daardie oomblikke. Nou, baie predikers sal weet waarvan ek praat, jy kry baie keer 'n geestelike droogte. Maar hierdie was net een van daardie oomblikke wat alles die moeite werd maak. Om te dien aan die God op die te wees. Want ek bid en ek prys die Here en ek loof die Here en ek vra Here, wat moet vandag bedien word? Wat wil U met U gemeente, U volk om bespreek? En hy gee vir my die volgende: bewaak jou hart. Ek sê Here, is dit vir my of is dit vir die gemeente? Here sê dit vir jou is dit vir die gemeente? Jy sien een prediker wat die boek omstaan wat die woord van God afkry. Die woord is vir jou. Vir jou as gemeente. Eerstens vir die prediker en dan vir jou. En die Here kom sê vanoggend vir jou en vir my. Bewaak jou hart. Daar moet 'n rede wees. Want God weet vooruit. En miskien is vandag 'n waarskuwing vir wat in 2019 vir ons voorlê. Sonder om negatief of pessimisties te wees. Bewaak jou hart. Daar's drie woorde. Bewaak jou hart. En ons gaan hierdie drie woorde vanoggend gebruik om ons boodskap bou rondom dit. Is dit reg so? Ons kan nie anders doen nie want ons moet gehoorsaam wees. As die Here wou gehad het dat ons iets byvoeg sou ons moet gegee het. Hy het gesê bewaak jou hart. Ons moet sommer van die begin af gesê, kom ons kyk gou eers na hart. Van die begin af gesê dat alhoewel die woord hart oor die 900 keer in die skrifte voorkom, is fenomenaal, nê? Oor die 900 keer kom die woord hart in die skrifte voor, verwys dit nie na die hart wat pomp nie. Dit is nie daar die trigger wat die bloed pomp na jou are toe en deur jou liggaam in terug nie. Verwys nie na daardie hart nie. Dit word figuurlik gesproke om te verwys na die oorsprong, of die plek van waar jou motiewe vandaan kom. Jou begeertes, jou gevoelens, jou passie, versekerde dinge, jou impulsiewe optredes, en die belangrikste van alles, waaruit gedagtes gebore word. Waaruit gedagtes vanuit voorkom. Wanneer ek voorberei en ek luister en ek sien dinge gebeur in die week, het ek besef hoekom die Here vir my hierdie woord gee. Want die vyand is besig om gedagtes in die mense hart op te gooi. Hy gooi dit in die oor en dan gaan lê dit op die hart. Van nou en daarby kom dat ek nie die boodskap vooruit hardloop nie. Kom ons gaan lees gou weer ons teksvers, ons skrifgedeelte vers 20 tot 23 lees saam met my. Spreuke 4 vers 20 tot 23. My seun, luister na wat ek sê. Neig jou oor tot my woorde. Laat hulle nie wyk uit jou oë nie. Bewaar hulle binne in jou hart, want hulle is die lewe vir die wat hulle vind en 'n genesing vir hulle hele liggaam. Dis wonderbaarlik wanneer die hart genees is, hoe die liggaam genees word. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Maar die Bybel leer my dat ons hart is 'n depositary of all wisdom. Maar ons moet ook verstaan, ek kan in die pas die wees ook van die top gebors. Ons moet kennis neem van dit.
Die plek waar alle wysheid gedeponeer kan word, want dit is uit die hart waar die oorsprong van die lewe uitvloei. Jou gevoelens vloei daaruit. Jou wil kom na vore uit jou hart. Jou intelligentie. Jou hart vind jou emosie plaas. En dit word nie doodgespreek. Jy sien, dis uit jou hart waar sekere dinge opkom in jou kop, en voor jy dink is dit in jou mond, op die tong en uit. En dan is dit te spyt en te laag. Dis in die hart wat sekere dinge opkom in die kop, en dan in plaas van om te spreek, gaan ek oor tot handeling. Goed of sleg. Die vraag is, wat vloei uit jou en uit my hart? Jesus het ons ook gesê, hy drukkelijk, dat het gaan nie in oor wat jy in jou hart kom, jou mond in sit, maar wat uit jou uitkom, wat jou onrein maak. So wat vloei uit jou en my uit? Kom ons gaan lees gou die volgende paar verse, Spreuke 4, kom ons lees saam van vers 24 af. Baie, baie interessant, wil ek hê met iets saam met my raak lees vanoggend. Verwyder van jou die valsheid van mond en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Laat jou oë reguit kyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. Wyk nie regs of links af nie, hou jou voet ver van dwaasheid. Dit is interessant om te lees en te verstaan dat die hart is die oorsprong van spraak. Jy sê die Here, verwyder van jou die valsheid van jou mond. Dit begin in jou hart. Hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Dit begin in die hart. En al hoe meer begin ek verstaan, hoekom sê die Here vir ons, bewaak jou hart. Dit kan jou oë affekteer. Want dis jou hart wat vir jou sê, kyk daar. Kyk na dit. Kyk na dat. Nee, kyk hier. Gaan lees Bybel. Nee, kyk TV. Kyk na ander dinge. Kyk na dit, kyk na dat. Dinge wat nie saak maak nie. Dinge wat geen waarde dra nie. Dis jou hart wat jou oë stuur om te kyk. Die Bybel sê vir ons, laat jou oë reg uitkyk. En jou ooglede hulle reg voor jou uithou. En laaste het 'n baie groot impak op jou handeling. Jou optrede is. Maar die belangrikste van alles, dit bepaal die hart, die pad van jou voete. Dit bepaal die weë van jou lewe. Vers 26 en 25 sê, maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. Wyk nie regs of links af nie, hou jou voet ver van boosheid. Dit begin in die hart. En nou verstaan ek hoe kom God vir my sê, Heer Jesus, ons so genadig is om te sê, bewaak jou hart. Die woordjie bewaak is 'n opdrag. Dit is 'n werkwoord. Dit is nie iets wat sommer net gebeur nie. Dit verg 'n handeling. Dit verg 'n aksie. Dit verg 'n beweging. Bewaak is 'n lewendige woord. Dit is nie iets wat net passief stil sit nie. Dit beteken dat jy moet iets doen. Dan moet dissipline toegepas word van jou kant af. Jy moet verantwoordelikheid neem van jou kant af. Om te bewaak beteken die verantwoordelikheid. Jy is paraat. Jy is op aandag. Jy is in gereedheid vir elke aanval van die vyand teen te staan. Jy is wakker, jy is op jou pos. Dis wat bewaak beteken. Jy sien, daar is twee gevare vir jou hart. Een van buite, een van binne. Satan en jyself. Twee gevare vir jou hart. En jy moet vandag besef dat jou hart kan of jou beste vriend wees, of jou grootste vijand. Jy sien, as die vijand wat die gedagte in die oor fluister, laat hy toe, dan gaan neer op jou hart. Daar vestig dit. En as jy nie dan die deel in die gees van God nie, dan begin dit 'n putsweer word. En wat Satan dan doen is, wanneer die putsweer ryp is, dan kom hy en hy bring omstandigheid in jou lewe, of hy laat iets gebeur, en hy putsweer word oopgekrap. En almal van ons weet, hoe hy die putsweer gaan uitkom. Hy laat die versoeking kom, en dit wat in die hart is, saam met die vreeslike begeertes, saam met jou begeertes, die werklikheid laat word. En dis wanneer ons val.
Dis wanneer ons struikel. Dis wanneer ons wegbeweeg en verkoel van die Here af. Matteus 26 vers 41 sê vir ons, waak en bid dat julle nie in die versoeking kom nie. Die gees is welgewillig, maar die vlees is swak. Die vlees is jou vijand, aanvaar dit vandag. Die vlees het nie jou beste belang op die hand nie. 1 Korintiërs 16 vers 13 tot 14 of 13 sê, waak, staan in die geloof, wees manlik, wees sterk. Waak en staan in die geloof. Dis tyd dat ons weer moet notisie neem dat ons gedagtes kan nie deur iets anders of iemand anders te beheer word nie. Behalwe deur Jesus Christus en die Heilige Gees van God. Ons moet ons gedagtes terugneem van die vyand af. Hy kan nie langer met ons kom woordvoer speel nie. Hy kan nie een oomblik jou positief laat en vol emosie oomblik trek jou af nie. Jou gedagtes behoort nie aan hom nie. Jy kan nie verder toelaat om deur jou vlees beheer te word nie. Want die vlees lei na die dood. Ons moet die Here begin dien in gees en in waarheid. Die vlees het geen plek vir so 'n aanbidding nie. En om dit te kan doen, om geestelik te kan begin aanbid, het jy nodig om jou hart te bewaak. Ons gaan direk vra, maar waarom moet ek my hart bewaak? Want dit draag ewigheidswaarde. En die grootste wysheid waarin jy gehoor kan gee, die soek wysheid en insig in jou lewe. Ons almal soek dit, ons almal vra daarvoor, ons almal bid daarvoor. Hier is een van die grootste wysheid wat jy ooit kon ontvang uit die hart van God. Bewaak jou hart. Jesus Christus sê vir jou en my in sy wegpredikasie Matteus 5 vers 8, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Wat beter rede wat ek hier om in hart te bewaak is dit. Salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Nou kom ek vra my vraag, self die vraag, nou maar hoe moet ek, wat moet ek doen om my hart te bewaak? En elke pastoor en prediker wat vandag hier is, glo ek het elkeen sy gedagtes en hoe dit gedoen kan word en moet gedoen word. Ek het 'n paar uitgehaal wat ek graag vandag wil bystaan. Nommer 1, jy bewaak jou hart net in Jesus Christus. Net in Jesus Christus. En wanneer jy dit doen, het die vyand geen inkom by. Niks. Hy kan nie deur dit kom nie. Dis wanneer jy buite dit beweeg, buite Christus, wanneer die pak slaag kom. Dis wanneer jy buite Christus beweeg, wanneer ons so bietjie, wanneer hy dan op ons kan toesaak. Maar binne Jesus, onmoontlik. Onmoontlik. Nou hoe doen ek dit? Jy wat dood is in jou hart, moet lewendig word. Jy moet jou hele lewe oor aan hom gee. Niks terughou. Niks nie. Absoluut niks nie. Jy kom na hom toe, jy verruil vir hom en jy sê, Here, vat my kliphart en geef my 'n hart van vlees. Uit die hand. Jy kom en jy los dit as te ware by hom in sy hand. En jy sê, Here, maak my dit met u hart, hierdie hart van vlees, wat u wil. Soos dit u behaag. Jy maak seker, jy bly gesetel in hom en jy volg die raad van Petrus in die laaste dag, elke dag van jou lewe. 1 Petrus 3 vers 18, ek lees dit gou vir jou. Maar jy moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Jy moet toeneem in genade en in kennis van Jesus Christus. Dit beteken jy mis nie 'n diens nie. Jy bid gereeld, jy lees oor die Bybel, jy gaan nie mis nie 'n bid hier nie, jy raak betrokke en jy soek die Here jou God elke dag van jou lewe met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag. En terwyl jy dit doen, wees onder die veel naaste wat jy. Amen. Amen. Jy sien, hy is die weg en die waarheid en die lewe.
In Johannes 5 vers 20 sê vir ons, en ons weet dat die Seun van God gekom het, en ons verstand gegee het, om die waarachtige te ken. En ons is in die waarachtige, in sy Seun, Jesus Christus. Luister mooi, hy is die waarachtige God en die ewige lewe. Amen. Tweedens, hoe waak ek? Hoe bewaak ek my hart? Jy waak in gebed. In gebed. Kom denk jy, Frans, jy om elke sonnagochtend Frans kom na die bid hier toe. Jy waak in gebed. Nie die vinnige kort skietgebedjies voor ons gaan slaap in die aand nie, of die vinnige skietgebedjie net voor ek eet nie, jy waak in gebed. Efesiërs 6 vers 18 sê, terwyl jy met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Wanneer laas het jy vir jou broer en suster gebid? Wanneer laas het jy vir die pastore gebid? Vir die kerkraad, vir mekaar. Die Bybel leer my en sê, elke geleentheid is 'n geleentheid om te bid. Jy bid as jy werk toe ry. Jy bid as jy by die werk stop. Jy bid as jy begin werk. Jy bid as jy gaan koffie maak. Jy bid die hele tyd want jy is in kontak met God. Jy is in kontak met die Here Jesus Christus. Jy waak en bid, jy waak en bid. Kolossense 4 vers 2, luister mooi hierna. Volhard word in hoofletters geskryf. Word beklemtoon. Volhard in die gebed, luister, en waak daarin. Met danksegging. En waak daarin. Jy sien, is 'n gebed waarin jy waak. 'N konstante gesprek met die Here jou God. Derde manier om te waak en jou te bewaak, bewaak jou hart. In 2019 is om jou te begrawe en jou te vestig in die woord van God. Jy maak jou hart as te ware vol met die woord van die Here, wat die swaard van die Heilige Gees is. Psalm 119 vers 11 sê, ek het u woord in my hart gewerg, dat ek teen u nie sal sondig. O, prys die Here. Jy sien, nou begin jy waak. Want jy sal nie sondig nie, want die woord van God is in jou hart gewerg. Nou begin ons in heiligmaking strewe en lewe tot eer van Jesus Christus. En dan 'n vers wat die afgelope paar weke deur bid en baie lief geword het. Psalm 119 vers 18. Open my oë, dat ek kan sien die wonders van u wet. Open my oë, Heer, dat ek wil die wonders sien uit die wette. Want wanneer ons dit weer sal sien, sal ons weer terugkeer na die woord van God as die hoogste gesag in my lewe. En ek sal waak en myself vestig in die woord van die Here, Heer. En laastens, ek gaan begin afsluit. Ek dink ons moet dit vanoggend begin doen. Ek het begin ervaar, ek het begin beleef, toe ons hier gesing het. Het is lekker om die Here te dien. Ons het vir die Here gesing, ons het om lief, ons lief om met alles wat ons het. Daarom sê ek, die vierde manier om te bewaak jou hart, te waak, is verlustig jou in die Here. Dis werklik tyd, dat die gemeente van Jesus Christus om weer verlustig in sy God. Ons verlustig ons in baie ander dinge. Ons spring op en af, as sekere sportsterre dinge ding doen. Maar vir die Here, is tyd om met mekaar te kom soos vanoggend, Here se naam te loof en te prys, sy naam groot te maak, om te dien en te aanbid, om jou vreugde weer in God te vind, jou vrede in die Here, om met jou luid en die jubelende gesprek elke dag te lewe waar jy gaan. Mense jou vrou, hoekom is jy so gelukkig? Jy het 'n lied in jou hart, want ek verlustig my in die Skepper God van hemel en van aarde. Die HLT beskryf die woordjie verlustig soos volg. Weer eens, dis 'n werkwoord. Jy kan nie in die Here verlustig en stil sit en niks doen. Jy moet beweeg. Jy moet tot handeling kom. Soos wat jy van jou stoel af spring as hulle die sportsterre op die TV is, so moet jy van jou stoel af spring as die Here in jou nabyheid is. Jy moet hom geniet.
lekker. Jy moet bly wees vir hom, en oor hom, en in hom. Jy moet opgevrolik wees in hom. Hy moet jou vermaak wees. Moenie gaan aan vermaak soek nie, hy is die vermaak. Jy gaan nie groter en beter vreugde kry as in hom nie. Want daar is 'n soekheid van hom, wat jy in geen ander wêreldse vermaak sal vind nie. Vind jou vermaak in Christus Jesus. Skep genot in jou lewe. Psalm 37, 'n psalm wat in een van die donkerste tye in my lewe ek gelees het en nogal 'n baie groot impak daai aand al het ek die Here op daai stadium nog nie regtig gedien nie. Het hierdie woord tog vir my uitgespring. Psalm 37 vers 3 tot 4 het lees het vir jou, vertrou op die Here en doen wat goed is. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Daai aand het ek die ou 83 vertaling gelees en hy sê, woon en werk rustig voort. En die Here sal jou gee die begeertes van jou hart. Woon en werk rustig voort. Vertrou op die Here, doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid. En luister mooi, en verlustig jou in die Here. Dat sal jou gee die begeertes van jou hart. Prys die Here. Kom ons verlustig ons in die Here. Kom ons hoor. Prys die Here. Vind jou vreugde en jou plesier in hom. Weet jy wat? Hy is die rede vir jou bestaan. Hy is die rede dat jy vandag hier is. Hy is die rede dat jy vanoggend jou oë kan oopmaak. Hy is die rede dat daar dalk te môre gaan wees. Daar moet weer 'n begeerte na God wees, meer as enigiets anders. Jy en ek dat weer met vreugde en vrolijkheid uitroep, op ons aangesig val en herken, soos hulle by Elia geval het in 1 Korinthes 18, wat sê, die Here, hy is God. Die Here, hy is God. Ek sluit af. Die derde woord in ons thema vanoggend, bewaak jou hart, is jou. Is jou. En die Here praat nou met jou. Niemand anders. Moet nie rondkyk nie, kyk vir my. Hy praat nou met jou. Die verantwoordelikheid om jou hart te bewaak is jou. Niemand anders nie. Geen pastoor nie, geen niemand nie. Dis jou. En dis tyd dat ons verantwoordelikheid vat vir ons eie harte. Ja, die pastoore kan jou lei, hulle kan boodskappe, hulle kan jou smeek en pleit en vir jou bid, en ons kan die Here vra om ons te help. Op die einde van die dag lê die besluit by jou. Jy besluit of jy jou wil verrustig in die Here. Jy besluit of jy die woord van God jouself wil gawe. Jy besluit of jy in gebed wil staan elke oomblik van jou lewe. Jy besluit of jy in Jesus Christus wil leef vir die res van jou lewe. Amen. Jy besluit. Jy is verantwoordelik vir die welstand van hierdie hart. So as daar ongelukkigheid in jou lewe is, dan moet jy gaan kyk, maar wat gaan in my hart? Jy alleen is die een wat jou hart kan bewaak en niemand anders kan dit vir jou doen nie. Net jy. Jy kan nie omstandighede langer blameer nie. Jy kan nie die mense om jou blameer nie. Jy kan nie die een wat jou seer gemaak het blameer nie. Jy kan nie. Jy moet verantwoordelikheid neem. Ek moet verantwoordelikheid neem. Dit lê by jou en by my. Die Here sê bewaak jou hart. Hy het nie gesê gaan sê vir hulle kom bewaak ons harte nie. Het gesê van sê bewaar jou. Filippense 2 vers 12 sê, daarom my geliefdes, soos jy altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie nou meer in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees. Jy moet verstaan dat die Here ons kom waarsku. Hy kom waarsku ons. Ons God is getrou. Want jy gaan jou hart moet bewaak om staande te bly in die tyd wat kom. As jy nie jou hart gaan bewaak nie, gaan jy struikel. Dit word moeilik. Die aanvalle van buite word erger en veller. En jy gaan staande bly deur jou te bewaak en te vertrou op die Here jou God. Om aan hom gehoorsaam te wees en in hom gesetel te bly. 1 Korinthes 18:37 sê, antwoord my, Here. Antwoord my. Sodat hierdie volk, hierdie gemeente,
en erken dat U Heere God is. En dat U hulle hart tot U laat terugkeer. In opdracht van die Geest van die Heere spreek 4:23 sluit ek af. Bewaar jou hart. Meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorsprong van die lewe. Kom ons my loof. Ek loof en prys die enigste Skepper God van hemel en aarde. Die God wat vanoggend in ons midde teenwoordig is. Voor U wil ons buig. Voor U wil ons kniel. En eerbied en respect vir U goedheid, U grootheid, U almag, U ewige krag, dat U die waaragtige God is. Heere Jesus, daar is geen lewe, geen hoop, geen toekoms, geen vrede sonder U. Daar is geen herstel nie. En daarom, my God, wil ons vandag tot U kom. Ons wil U naam kom aanroep. Want hulle met die naam van die Heere aanroep sal gered word. Getrouw met U vanoggend, Heere, aan U woord gestand gedoen. Toe U gesê het, die uitnodiging sal kom met die profesie. En Heere my God, dan moet ek nou gehoor gee daaraan. En ek kan dit net doen, want ek glo die Gees van die Heere, Heere sal verder klaar begin werk. Dat jy of sy wat vandag hier sit, wat voel dat jou hart dood is. Wat voel dat jou hart klip is. En jy het een begeerte in jou binneste. Wat die Gees van die Heere, Heere nou kom aanwakker. Vir daar die hart om lewend gemaakt te word. So dat jy kan verstaan en weet en wanneer jy met God deel, jy deel met die lewende God. Die groot ek is. Die een wat was, wat is en wat kom. En dat hy is besorg oor jou hart. Daarom het hy vanoggend vir ons kom sê, bewaar jou hart. As jou hart klip is vanoggend, kom haal hom uit die voor. Kom haal hom uit. Kom gee hom vir die Here. En kom ontvang van hom af hart van vlees. Kom ontvang vanoggend nuwe lewe in Christus Jesus. Kom uit. Kom vorentoe. Luister na die stem van die Gees van die Here. Moenie langer wag nie. Laat ons vir jou kan bid. Ek loof U, my Here. Hulle wat in hulle bidkamer ingaan en hulle stap uit asof niks gebeur het. Asof hulle dink, Here, dat alles is dood, dit gaan nie verder. Hulle het stagneer in die Here, my God. Hulle het verkoel. Bid, my God, dat U sal uithaal nou, o Heilige Gees. Wie U vanoggend die hande opgelê het laat word. Alles tot eer en verheerliking van onze God. Loof U daarvoor, Here. Ons prys, dankie vir U nog, ons praat, Here. Dankie vir die groot genade. Dankie vir God. Ek vraag met ons, en dat die Jesus sê, vir ons die voorstand. Heel dankie. Geliefdes, net voordat die boodskap begin het, vir die Heere van my iets gewys. En hierdie is nie vir allemaal bedoel, hierdie is vir baie specifieke persoon of twee persoone te doen. Wat die hart gesien het, wat en niks anders te smaak, as liefde nie. Jy leef tussen mense en jou hart is leeg. Jy smag van liefde. Ek weet nie wie jy is nie. Maar ek wil jou vanmorgen weer die Heere gaan liefde terugbring in jou hart. Rein skoon op regte liefde. Ek wil allemaal vraag dat allemaal hulle oor sal sluit. En ek wil allemaal vraag dat daardie persoon of persoon wat die Heere nou mee gepraat het, wat die Heere my gewys het, voor die boodskap, dat jy hier recht voor sal kom staan, mens kan wees, nie. Kom staan net hier recht voor, want jou hart is so leeg, en of jy nie tussen mense is, dan geen liefde, nie dan jou te nie, jy moet altyd probeer gee, maar jy het nie weer om te gee nie, want hier binnen is het leeg, hier binnen is het leeg. Die persoon daar wees al verstaan dat het nie sê ek nou gaan wil oorneem, nie mag nie doen dat die Heere vir my sê ek moet doen. Broer, hoekom is jy skaam om voor hem te kom en hier by die sisters te kom staan? Hoekom is jy bang?
Staan maar nader. Dat jy ingesluit kan word in die kus. Dat David versoek dat ons I love you Jesus sal speel. Dat is het goed. Dank u, broers. Dank u. Dank u. Het is een man. Een man. In moments like these, I love that man. Heere, wat die voorkom uitgekom het op die openbaring wat die Heere my gegee, ek gaan vir Heere bid. Terug so, net so vast, net verstaan. Ek gaan my hand op Heere kom doen. Die rest van die ander pastore voorbid, waarvoor pastoor David en die profeet openbaring van gekry het, as het recht is met ons. En ek gaan vraag aan die gemeente, net soos julle daar sit, net julle hart voor rug na die Heere, namens al die mense hier voor, ek saam met hulle sing, die namens van die mens. Dankie. Kom ons sing, het julle wat in die bank is, sing saam met ons, dat wil ek vir die mense hier voor gaan kom by, dat die Heere hulle liefde in hulle hart sal gegee, in Jesus naam. Wat jy vanmorgen ontvang, hierdie woord, hierdie openbaring, God se teenwoordigheid. Die dienste die Heere geniet vanmorgen. Amen. En nou ontvang die seën van die Heere. Mag die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefdevolle gemeenskap van die Heilige Gees sy en bly met jy allemaal van nou af tot in alle ewigheid toe. En die volk van die Heere sê amen. Amen. Draai het om na iemand te sê, hello, I like you, I love you, good man.